sê nou maar, jy en ek sit op 'n dag by die Areopagus, daar waar Paulus in Handelinge 17 in Athene gepreek het. En jy sit en luister, en jy hoor die volgende. Weet jy, jy moet ophou om jou te bekommer oor alles. Maak jou lewe rustig. Moet jy nie ontstel oor alles wat verkeerd loop nie. Daar is 'n groot plan. Die voorsienigheid het gesorg dat alles sal uitwerk soos wat het moet. Alles sal aan een skakel. Daar is 'n groter plan, 'n groter prentjie. Jy hoef het nie nou te verstaan nie. Gaan jy net rustig aan met jou lewe. Doen wat goed is en moet jou kop nie breek oor al die groot dinge nie. Alles sal uitwerk soos wat het moet. Die logos, die woord, die groot beheer van die heelal sal sorg dat dit gebeur. Wat sal jy maak as jy dit gehoor het? As jy daar by die Areopagus in Athene gesit het en precies gehoor het, hierdie geleerde vertel, toe maar daar is 'n groter prentjie, alles skakel aan een, die voorsienigheid, die logos, sal sorg. Stem jy saam? Wel, dan is jy waarskynlik 'n stoïsyn. Dan glo jy waarskynlik aan die voorsienigheid. En ek dink, jy moet nie te sleg voel as jy saamstem nie, want Paulus het juist met die stoïsyne arm gedruk en met hulle begin praat. Die stoïsynse filosofie was die grootste filosofie vir baie duisend jaar. Vanaf die 4de, 3de eeuw voor Christus, toe Zeno, die een groot filosoof, op die toneel verskyn het, tot lang in die Christelike era in, het dit die hooflyn van denke gewees. Hulle was die filosowe van die dag. Almal wou hoor hoe die stoïsyne dink. En hulle het jou geleer om saam met die groot vloei van die lewe te gaan. Want alles is in 'n sekere sin gepredestineer. Alles werk op oorsaak en gevolg. Die logos is hierdie onpersoonlike mag, of party stoïsyne het wel ook in die god Zeus geglo. Zeus is hierdie mag wat alles beheer en orkestreer, alles gebeur soos wat het moet gebeur. Geen wonder nie dat baie mense, duisende Christene in kluis, en dalk jy ook, vandag nog sê, alles gebeur met 'n rede. Toe maar, ons sal later verstaan, as jou streepie getrek is, is hy getrek, daar's 'n doel met alles, keisera, sera, everything will work out for the best, daar's 'n rede vir alles, en so kan ek aangaan, die mantras, die spreuke van min of meer alle mense, en dit kom van noodlotdenke af. Ons gaan vir mekaar vandag sê, en ook nog by 'n volgende Bybelskool, God is nie die noodlot God nie. En tog dink baie Christene so. Ek het agtergekom oor die afgelope klompie jare, eintlik al vandat ek 'n jong ouetjie is, worstel ek met God se wil en met sy planne. En het ek agtergekom, een van die skokkendste dinge wat ek kan sê is die volgende: God het nie 'n plan vir jou lewe nie. Baie mense sit regop, sê ek het so groot geword, of dis nie waar dat as jou streepie getrek is, is hy getrek nie. Dit laat party Christene baie kwaad word. Ek kry baie briewe daaroor. En dalk skok dit jou ook vandag. Maar kan ek teruggaan na ons uitgangspunt, wat ons ook in ons vorige Bybelskool vir mekaar gesê het. Ons gebruik die Bybel. Ons lê nie die Bybel in nie, ons lê dit uit. Ons gryp nie tekste lukraak en maak 'n nuwe teks, 'n stukkie Daniël, 'n stukkie Jeremia, 'n stukkie Paulus, 'n stukkie wat ook al, en ons druk dit in 'n nuwe teksie in en sê dis wat God sê nie. Ons werk deur die Bybel, ons werk deur Bybelboeke. En ek het groot geword, en jy ook dalk, met hierdie populêre spreuke. Ag, alles gebeur met 'n rede. Wat moet gebeur, sal gebeur. Alles sal uitwerk. Jy verstaan nie nou nie, maar toe maar, jy sal later verstaan. Sê wie? Al hierdie soort uitsprake werk amper soos wat die stoïsyne gewerk het. Die stoïsynse filosofie waarmee Paulus gekonfronteer is, en al die ander Bybelskrywers van die Nuwe Testament, omdat dit so populêr was, omdat dit oral geleer is, omdat almal dit aangehang het amper, of baie mense ten minste. En ons sal by 'n volgende keer kyk, dit was ook nog deel van Griekse en Romeinse godsdiens, dat die noodlot alles beheer. Dink ons, God werk ook met die noodlot.
en het baie van die taal van die Grieken en die Romeine in ons wereld ingekom. Trouwens, die meeste ou kerkvaders tot by die reformatie het eerste die Grieken en die Romeine gelees, selfs Luther en Calvin, en het dikwijls die denkmodelle gebruik en dit net so op die Bijbel toegepas. Sê nou God sy voorzienigheid. God weet mos alles, dan kan hy mos gekeer het. God is alwetend, alomteenwoordig, alwijs. Ja, jy kan het sê, maar deur die Bijbel moet jy dit sê. Jy moet leer om uit die Bijbel uit te dink. En ek het achtergekom, vir te lank het die kerk vir my vraag gevra, wat nie uit die Bijbel kom nie, maar uit die omstandighede, en wat eintlik gevorm is in die Grieks-Romeinse wereld, deur die stoïsyne en die godsdienst en die filosofe. En vraag soos, as God almachtig is, kan hy dit, dat of dat doen? Weet God alles? Beplan hy alles? Beplan hy mense se sterfdatums? Hoekom denk jy is hierdie vraag eintlik afwesig in die Bijbel? Ek hoop jy gaan sê, dit is een goeie vraag. Hoekom is die vraag soos, weet God alles? Beplan hy alles? Het hy my sterfdatum vooruit bepaal? Hoekom is daar bitter min tekste wat selfs daarna verwys in die Bijbel? Ja, ek weet as jy die Bijbel goed ken, Job 14 verwys na my sterfdatum en Daniel 12 vers 1 verwys na die boek van die lewe, sal nog terugkom daarby. Maar dis nie asof die Bijbel elke kort sê, alles is vooruit bepaal, alles is precies beplan, God het een blauwdruk wat uitspeel nie. Want dan is jy eindelijk een stoïsyn, of nog erger, dan hang jy dalk Griekse mythologie aan, soos die gode wat ek later saam met jou nog sal bespreek, die Keres en die Moirai en die godin Fortuna wat die noodlot beheer het, en Zeus wat al die touwtjies getrek het. God is die God van verhoudings. God is nie die God van noodlot nie. En dit is juist Paulus se antwoord op die theologie van alles is vooruit bepaal, alles is georkestreer. Ek onthou dat in die vroeë kerk het die klomp van die christendenkers in die tweede, derde eeuw, selfs vierde eeuw, met die stoïsynse filosofe begin koppe stap. Die groot kerkvader, wat hier in die middel van die derde eeuw dood is, Origenes, skryf in een filosofische gesprek wat hy met Celsus het, een baie beroemde stoïsynse filosoof. Vertel hy vir Celsus in hoofdstuk 2 van sy boek Contra Celsus of Teen Celsus. Vertel Origenes vir hom dat as dit waar is, dat alles vooruit geprogrammeer is. Hy sê, kom ons vat die voorbeeld van 'n dokter. As dit so waar is, dat alles werk op oorsaak en gevolg, alles in jou lewe is vooruit bepaal, dan beteken dit, as jy siek is en jy gaan na die dokter toe, en die dokter maak jou gezond, dan is alles die resultaat van die noodlot. Dan het die noodlot dit in elk geval georkestreer. Tweedens, as dit deur die noodlot georkestreer is, dat jy nie sal gezond word nie, en jy gaan na die dokter toe, sal die medisyne ook nie help nie, want dit is so georkestreer. Dus kom Origenes dan tot die conclusie, sê hy vir die filosoof, as alles vooruit bepaal is, soos wat julle klomp filosofe sê, dan maak het nie saak of jy na die dokter toe gaan of nie. Want as jy gaan en jy word gezond, is het in elk geval so bepaal. En as jy gaan en jy word nie gezond nie, dan is het in elk geval ook so vooruit bepaal. So, moet nie bekommer nie, moet nie na die dokter toe gaan nie. Dis Origenes se conclusie. Want het is baie ingewikkeld hoe die filosofe gedink het. Ek lees juist hoe Cicero, een van die groot Romeinse geleerdes, een van die stoïsyne almal, wat ook sê, nee, dis nie net hierdie ding nie, sê nou maar my siekte wat dan nou sogenaamd gepredestineer is, of die hijack in die antieke wereld nie, maar alles moes rondom dit ook gepredestineer gewees het. Daar is geen onveroorsaakte veroorsaak in die groter plan nie. Noodlot. Maklik om te sê, alles gebeur met 'n rede, daar is 'n doel met alles. Maar jy moet baie mooi hoor as jy dit glo en sê, jy is maklik eerder 'n stoïsyn, of jy is eerder 'n aanhanger van Grieks-Romeinse godsdienst, as jy dit sê, as 'n volgeling van Christus. Want God is verseker nie besig met 'n blauwdruk. God het verseker nêrens in die Bybel hierdie blauwdruk plan, en nou is dit onveranderlik nie.
dan kan je maar bid tot die blauw is, want als dit waar is, dat God zijn plannen kant en klaar in cement en concreet gegooid het, nog voor hij die wereld gemaakt het, dan is ek en jy maar net die product wat nou afspeelt. Dan is alles vooruit bepaal in cement. Dan kan je maar bid, het sal nie help nie. Dan is Origenes recht. Of je bid en of je niet bid nie, dis die selle. God is niet zo nie. Wat is die verschil tussen God en die Grieks-Romeinse gode? O, hy lewe en hulle is dood, verseker, hy is die ware God. Maar wat het gemaakt dat die vroege kerk een boodskap gehad het, en dat die Israëlieten een boodskap gehad het van een levende God, wat mensen niet in cementblokke gooi nie. Wat niet een blauwdruk het nie, maar kan ik het eerder noem een wedstrijdplan. Want ik weet hoe gaan die meeste mensen reageren op wat ik nou sê. O, jy sê God het niet een plan voor mijn leven nie. Nee, God het een plan. En jij moet met jouw leven daarbij inval. God het niet een plan voor mijn leven nie. Hij wil zijn plan dier mijn leven uitvoeren. Het jy die verschil gehoor? God wil zijn plan dier mijn leven uitvoeren. Hij het een plan om dier mijn leven sy plan te laat werk. Maar sy plan is eerder een wedstrijdplan. En ons allemaal weet hoe werk een goede wedstrijdplan. Een goede wedstrijdplan is dat je op je voeten moet dink. Ek weet nie of ek mag vertel nie, maar ek gaan. Een van my vriende het lang vir Noordrasval rugby gespeel, Ogie Pinel. En hy het baie lang saam met Naas Botha gespeel. En hy het my vertel hoe een buurman van Seil het vir hulle gesê, manne, julle luister na Naas, en Naas gaan die spel opsom. En dan zal Giepie mij vertellen, dan zal Naas jou paar ballen skop, en als die heel achter het goed vat, dan sê Naas, kom ons verander ons wedstrijdpatroon, kom ons van die vleels. Maar Naas kon een spel lees. En ik denk, enige mens wat wijs is, pas jouw plan aan bij omstandigheden en omstandigheden bij jouw plan. En ik leer van God, heel eerste, dat God die God van verhoudings is. Godse plan heeft een naam, Jezus Christus. Ons het dit verlede keer vir mekaar gelees uit Johannes 6, waar Jesus in vers 38 sê, ek het nie gekom om my wil te doen nie, maar die wil van my Vader, en dit is sy wil, dat hy vir elkeen wat glo die ewige lewe gee. Dis Godse plan. Dis sy primêre plan. En nou is hierdie plan verhoudingsmatig. Ons gaan by ons volgende Bybelskool sien, maar kan ek dit nou al vooruitloop, dat Godse plan verhoudingsmatig is. Hy het net aan mense, jy moet mooi hoor, as jy het verkeerd verstaan, die reg tot keuses gegee. O, alles is amper gepredestineer. God het as te ware microskuifies en alles ingesit, behalwe in die mens, want dis wat een microskuifie is. Hierdie selfoon van my en jou na, hardloop op een microskuifie. Hy is gepreprogrammeer. Ek kan my selfoon preprogrammeer om elke aand vir my te sê, Stefan, jy is oulik. En elke oggend as ek wakker word, Stefan, jy is oulik. Gaan ek het glo? Nee, hy is geprogrammeer om het te sê. Het God jou en my gepreprogrammeer met de ingeplante skuifie wat sê, op 13 juni, 3 uur die middag, gaan jy tot bekering kom, en 56 jaar later, op die 20ste april, gaan jy doodgaan teen 3 uur die middag? Nee, tensy jy in Grieks-Romeinse mythologie glo, tensy jy glo in Zeus met sy godinne, wat as jou streepje getrek is, as Lachesis na Tropos die godinne jou streepje getrek het en jou afgesny het, as jy dit glo. Maar die God van die Bijbel sê, ek het een plan om die wereld te red deur Christus. En ek wil hê jy moet deel word van my plan deur jou leven. Maar gee aan jou die recht tot keuses. Net mense het keuses. Alles anders in die skepping is gepreprogrammeer. Dieren is dieren, planten is planten. Een struik kan nie met eens in een boom verander nie. Een hond kan nie met eens in een slang verander nie. Hulle is gepreprogrammeer soos hulle is. Maar mense het die recht tot keuse. Onthou jy van Adam en Eva? En dit is wat liefde is. Liefde is, ek programmeer jou nie om my liefde en ek gee jou die keuse. Adam, en is een baie billike keuse. So biljoen teen een. Jy kan al die bome eet in die heelal, in die wereld. Net een boom. Net een boom. En dan kies Adam verkeerd. Maar dis God. God gee keuse. God, die mysterieuse groot plan, is een plan wat nou in Christus waar word, waarby jy en ek inskakel. Nie noodlot nie, maar die goeie God. En Paulus ken die noodlot ouwens. Romeine 5 wil ek jou bietjie uitnooi om iets saam met my vandag van God nie te leer ken.
Want ons vraag in hierdie Bybelskoolreeks is, God, sy planne, sy wil, is het noodlot, is ons uitgelever, moet gebeur wat gebeur. Aan die andere kant, is God wispelturig? Nee, nee, God is die God van verhoudings. Hy is met sy wereld op pad. Romeine 5, en dis die groe ding. Oe Paulus sê, daar is een groot mag wat mensen gevangen hou. Maar dis nie die noodlot, soos die Stoïsyne sê, alles is maar soos het is nie. Paulus weet, dit is die sonde. Hy skrywe hoe die sonde mense gevangen hou in die Romeine brief, Romeine 1 tot 3, en Jode en Grieke is in die mag van die sonde. Nee, Paulus bedoel nie, God het sonde vir sonde vooruit geprogrammeer in mense nie. Hy weet, sonde is een onpersoonlike mag wat in mense se levens inspeel. En as jy in die greep van daardie mag is, is die dood jou voorland. Is jy gepredestineerd tot die dood? God beplan nie alles nie, maar as sonde in jou leven is, word mense, soos hy in Romeine 1 skryf, buite beheer. Gaan hulle buite hulle natuur, pleeg hulle godloosheid. En word hulle kele, soos hy in Romeine 3 vers 21 en verder skryf, soos 'n oop graf. En ons almal het gesondig en het ontbreek ons aan die heerlikheid van God. So vir Paulus, is die groot teenmag in hierdie wêreld, sonde. Sonde hou ons gevangen. Efesiërs 2 skryf hy dit weer, vers 1 tot 5. En aan die hoof van hierdie gemors staan die bose. Maar Paulus gee nie die Satan alleen skuld nie, hy sê sonde is die mag. Jakobus 1 sê, dit is so mooi, vanaf vers 12 af, dat sonde is die mag wat ons al dieper en dieper intrek en is ons keuse. Jakobus is glashelder daaroor. Ek kan nie omdraai en sê, die Satan het my dit laat doen nie. O, die Satan, kom toets my, geef my hierdie keuse. Maar is ek wat my laat meesleer. Sonde ry nie met 'n 10 ton lorry in jou leven in nie. Jy kan nie na die tyd sê, ek weet nie hoe dit gebeur het nie. Hoe mense doen dit, Adam het dit gedoen, Here, ek weet nou nie wat gebeur het nie, dis hierdie vrou wat jy my gegee het, en die vrou sê weer, dis die slang. Maar sonde kom met keuses, keuse vir of keuse teen, en hoe meer jy kies daarvoor, hoe dieper vat het jou, en hoe dieper vat het jou. En daarom sê Paulus in Romeine 5, dat dit is die groot probleem. Die Stoïsyne sê nie, ons is vry, ach, ons is maar knegte, en ons moet maar net leef in hierdie wêreld. Paulus sê nie, nee, die groot mag wat mense bind, is sonde, maar daar is goeie nuus. In Christus is daar vryheid. Anders as die filosowe roep Paulus Christus, Christocentries vryheid uit. Jy word nie vry deur anders te dink nie. Die groot ontdekking tot vryheid is nie soos die filosowe sê, die groot aha, as jy agterkom, dis nou maar die lewe en alles is in een geskakel. En ek kies nou maar om hier binnen te leef nie. Lees juist net nou die dag een stukje uit van die wereldse groot fysicus, een nieuwe boek uit, man met die Van Green, wat pas geskryf is, wat sê as een fysicus, alles, ons is nou maar net een klein partikelkie in hierdie reuse universum. En alles gebeur maar soos het gebeur. En dan sê hy ook, as hierdie groot fysicus nou in sy nieuwe boek, ja maar ons moet maar dit omhels en weet dat die dood nie alles is nie, ons word nou maar deel van hierdie al. So die groot filosowe probeer ook maar een antwoord gee, en die groot fysici van ons dag probeer ook maar een antwoord gee, en die Stoïsyne se beste antwoord was, moet nie alles weer staan nie, gaan maar saam met hierdie wêreld, en beleef dit. Paulus se antwoord is, nee, sonde is die mag wat ons beet het, maar in Christus is daar nou vrede met God. En dan vertel Paulus wat sonde met ons doen. Hy gebruik in Romeine 5 'n klompie woorde. Kan ek het saam met jou lees? Hy sê in vers 6, want ons is besig om te ontdek hoe God ingryp in ons lewe. Hy sê vers 6 van Romeine 5, toe ons nog magteloos was, het Christus vir ons gesterwe. En my Griekse tekst is hier op my selfoon. Die Griekse woord wat hy gebruik vir magteloosheid, is 'n geweldige woord, asthenes, toe ons nog swak was. So hy sê, dis wat sonde in ons doen. Hy noem so 'n paar kenmerke van sonde. Dit maak ons weerloos en swak.
Dit maak ons slawe. Toe ons nog zwak was, het Christus ons raak gesien. Vers 6, hy het op die rechte tyd vir goddeloses gesterwe. Dit is die tweede ding wat sonde met ons doen. Het maak ons goddeloos en godloos. Het maak dat ons leven soos ons wil. So hier is die tweede ding wat sonde doen. Het maak ons zwak, Romeine 5 vers 6. Het maak ons goddeloos. Dit doen het derde ding met ons. Vers 8. God bewys sy liefde dat Christus vir ons gesterf het toe ons nog sondaars was. Het maak ons sondaars. Daarom sondaar word in die Nuwe Testament gebruik vir verlore mense. Het is net die kerk wat het vir onszelf ook gebruik. Sondaars is mense wat God nie ken nie. En dan sê Paulus, dis juist hierdie kenmerke van die sonde wat een mens vasthou. Jy is magteloos, jy is goddeloos, en jy is een sondaar. En dit maak jou een vijand van God, Romeine 5 vers 10, toe ons nog vijanden was. So, hierdie wereld is nie soos wat die stoïsyne sê, maar net hardloop maar op een program nie. Ja, daar is een mag wat ons beet het, en hierdie mag programmeer ons en maak ons op een ander manier slawe. Dit maak ons zwak, dit maak ons machteloos, dit maak ons vijanden, en dit maak ons sondaars. Maar, en hier kom God, en dis wat jy van God moet weet, want dis ons vraag, hoe tree God in die wereld op? Wie is God? Paulus sê, dit is God wat proactief, dit waartoe ons allemaal gedestineer is, gepredestin is, namelijk die eeuwige dood. Christus kom en breek dit en maak ons vry. Hy maak ons weer mense. Hy maak, soos wat Paulus in die rest van Romeine 5 sê, dat dit wat Adam verloor het, weer herstel word. Christus word die tweede Adam. Christus bring die vryheid. En hoe lyk hierdie vryheid? Paulus beskryf dit vir ons. Kan ek het saam met jou lees ook in Romeine? Hy sê in Romeine dat Christus het gesterwe toe ons nog sondaars was, sodat ons vrygespreek kan wees. Romeine 5 vers 9. Vrygespreek kan wees. Vers 9, sodat ons gered kan word van die dood. Vers 10, sodat ons nou versoen kan wees met God. Teenoor dit wat sonde met ons maak, kom maak Christus vry, kom vat hy die oordeel af, kom spreek hy ons vry. Nee, dit is nie waar dat God bloeddorstig is en dat hy sy kind doodgemaak het om ons te red nie. Dit is die goddelike ekonomie. Dit is God die Vader en God die Seun wat gesê het, die ganse mensdom is in die greep van een virus wat vir ewig doodbring. En Christus kom staan aan die kruis en gee sy lewe en ruil homself in vir ons. Hy vra, kan ek met jou plekke ruil? Dit is die verhaal van God, die verhaal van die kruis. As jy wil weet wie is my God, kan ek jou nooi na die kruis toe. Kom staan langs my by die kruis. Hy het sy lewe prys gegee, vers 7 van Romeine 5. Mens gee nie sommer jou lewe prys vir 'n regverdige nie. Vir 'n goeie mens sal mens miskien sterf, maar God bewys sy liefde dat Christus vir ons sterf toe ons nog sondaars is. En wat is die gevolg? Vers 9. Aangesien ons vrygespreek is op grond van sy versoeningsdood, sal ons gered word van die straf. Die straf is af. Die straf is af vir Christen. En as jy dit weet, dan weet jy om te dink in die tyd van corona. Dan gaan jy nie twee soorte theologie in jou kop hê nie. Dan gaan jy nie as ouwe sê, jy, maar God is bezig om ons te straf. Sê, nee, nee, dit moet seker so wees nie, dan onthou jy Romeine 5. Nee, maar ons allemaal was in die mag van die sonde. En toe ons nog sondaars was en machtloos was en vijande was, het Christus ingestap en hy het God sy liefde bewys. En hy het ons gered van die straf, Romeine 5 vers 9. En vers 10 van Romeine 5, toe ons nog vijande was, is ons versoen. En nou sal ons gered word deur die lewe van sy Seun. Dan het jy geheel teologie. En ek kom agter baie mense het so losstaande teologie, hulle konnekteer nie die kolletjies nie. Ja, Christus het vir my gesterwe, maar wanneer die corona kom dan, nee, nou straf God.
Maar wanneer ik consequent en recht denk, vanuit Christus, Christocentrisch denk, dan sê jy nie, ek is nie in die noodlot uitgelever soos die filosofe sê nie. Ek is aan Christus uitgelever, en wie is Christus? Hy is die een wat toe ek nog zwak, machteloos, slaaf was, gesterf het. En wie is ek nou? Vrygespreek, gered, regverdig verklaar. Ek het nou vrede met God, ek is nou vry. Dit leidt tot een nieuwe manier van leven. Paulus beschrijft hier een nieuwe manier van leven. Hij zei: dit betekent niet zwaar kry is voorbij niet. Hij zei in Romeine 5 vers 2, hij zei: dier Christus heeft ons in die geloof vrije toegang gekry tot die genade waarin ons nou vaststaan. En ons verheug ons ook in die hoop om deel te aan die heerlijkheid. En ons verheug ons in die zwaar kry. Ja, Paulus sê nie, Christus zweef hemel toe nie. Hy is bezig om eindelijk een antwoord te gee ook uit ons perspectief vandag op die stoïcijnse filosofie, wat sê alles is gepredestineer, alles gebeur maar soos het gebeur. Paulus sê nie, he. Weet jy, wanneer is jy een slaaf, wanneer die sonde jou beet het? Ja, want ek kan nou al vir jou sê, jy gaan die ewige dood tegemoet, en hier en nou gaan jou leven een treinongeluk wees. Jy gaan van erg naar erger gaan. Net Christus kan hier die macht breek. Weet jy, hy het dit eindelijk al gedoen, toe jy nog een sondaar was, toe jy nog een slaaf was, toe jy nog machtloos was, toe jy nog Godse vijand was, het hy vir jou gesterwe om wat te doen? Om jou te red, om jou vry te spreek, om jou regverdig te verklaar, om jou vry te maak, Romeine 5 vers 1 tot 10. En nou, Romeine 5 vers 3, kan jy in swaar kry lewe. Want jy weet, God het nie alles vooruit geprogrammeer, klakkeloos nie. Hy het een wedstrijdplan vir jou. Jy speel in die wedstrijd. Hoe gaan jy speel? Jy gaan jou verheug. Jy gaan met blijdskap leven. Want jy weet, God wil drie dinge in jou bewerk. En nou beskryf Paulus dit. Die filosofe, die stoïcyne het geglo, alles gebeur maar so op 'n reëlmaat. En dis hoe jou karakter groei. Paulus verskil, hy sê, Romeine 5 vers 4, hy sê, jy gaan leer en swaar kry om te volhard. Om te volhard. Dis hoe jy as 'n Christen gaan leef. Jy gaan vasbyt. Jy gaan God sê. As allemaal sê waars God, gaan jy sê, God leer my juist in swaar kry. Hy veroorzaak het nie, maar hy leer my in swaar kry om te volhard. Onthou jy, ons het by die vorige Bybelskool gesê, daar is baie mense wat Godse handelinge as straf verklaar. Pas in Romeine 5 kan ons sê, dit is nie waar vir gelowiges nie. Die straf is af vir gelowiges. Romeine 5 sê dit. Ons het vir mekaar gesê by ons vorige Bybelskool, partij ons probeer die coronavirus verklaar, as God wil eintlik vir ons lesse leer, die ons laat swaar kry, ons aandag hê. Paulus antwoord die vraag duidelik, hy sê, swaar kry is deel van die realiteit, hierdie sondige realiteit is met ons, maar dit gaan jou volharding leer. God veroorzaak nie swaar kry, laat jy volhard nie. Hy laat nie slegte dinge gebeur om jou geloof te toets nie. Toetse is deel van die lewe, sê Jakobus 1. God weet wat hy gedoen het in jou lewe. Hy het nie nodig om jou geloof te toets in 'n negatiewe sin nie. Die Hebreërskrywer sê dit op 'n ander manier, maar die Hebreërskrywer sê ook nie, God stel toets op om my te probeer terugkry nie, of om my liefde vir hom te probeer toets nie. Vir dieselfde rede laat ek as 'n ouer nie elke kort vir my kinders sê, hier is vir jou drie toetse om jou om vast te stel of jy daarom nog van my hou nie. Maar Paulus sê, swaar kry is die realiteit. Dit bring volharding, vasbyt. Maar vasbyt bring karaktervorming. Karakter groei net in swaar kry eintlik. Dis wanneer jy in die swaar kry van die lewe is, dat jou karakter vorm aanneem. Dis wanneer jy in die vuur oond is, soos 1 Petrus 1 sê, dat jy soos silwer gebrand word. Ek onthou altyd van een ou wat vertel het dat hy een keer by een silversmid was en toe vraag hy vir die silversmid, wanneer weet jy dat die silver genoeg in die vuur gebrand het? Wanneer is die silver skoon gebrand? Toe sê hy, wanneer ek my gesig in die silver kan sien. God is bezig om ook in swaar kry my karakter te vorm. Paulus skryf in Romeine 5 vers 3, swaar kry kweek volharding en volharding kweek karakter of egtheid van geloof. En egtheid van geloof, kweek hoop. Is Romeine 5 vers 1 tot 10 nie een fantastische kyk op Godse karakter nie? Is dit nie een fantastische antwoord op allemaal wat oor die noodlot praat en oor en Godse plan mis nie? Wat is die groot gevangene?
Nie die noodlot dat alles vooruit geskript is soos 'n video wat klaar gemaak is nie. Nee, nee, die sonde het allemaal beet. Die sonde maak my machteloos, Romeine 5 vers 6, maak my 'n vyand, maak my dood, maak my 'n slaaf. En juist wanneer ek nie die mag is, bring Christus vryheid. Vryheid deur die kruis, en wat se vryheid is dit? Ek is vrygespreek, ek is regverdig verklaar, ek is gered. En nou? Nou kan ek in die harde wêreld lewe. Hoe gaan ek in die harde wêreld leef? Ek gaan vasbyt. Ek gaan volhard, ek gaan my oog op Christus hou. Dis hoe 'n Christen leef in 'n tyd van corona. Wat gaan ek nog doen? Ek gaan my karakter laat groei. Karakter is hierdie diep binnenwerk van die Here. En ek gaan hoop hê. Ek gaan hoop hê. So. Wat is God se plan? Christus. Hoe speel God se plan uit? By die kruis. Wat wil hy doen by die kruis? O, hy wil mense wat slawe is van sonde, wat op pad is na 'n dood toe, wat vyande is, wat swak is, wat hulpeloos is, wat magteloos is, red. Geloof is die groot antwoord. Wat doen dit? Dit spreek my vry, my geloof in Christus. Hy spreek my vry. Ek is gered, ek is regverdig verklaar. En hoe gaan ek nou lewe? Met hoop. My karakter gaan groei. En ek gaan blydskap hê. Romeine 5 vers 1 tot 10. God het ons vrygespreek deur dat ons glo. Glo hierdie evangelie. En nou kan jy na die wêreld toe gaan en sê, my God het 'n plan. Ek is deel van sy plan. Kan ek jou innooi in sy plan? My God se plan is dat sy plan ook deur my lewe sigbaar sal word. Sy hoop, sy bevryding. Dan word God se plan die familiereëls van God waar volgens ek en jy speel. Dan is ek nie besig met slimmighede soos die stoïsyne was nie, maar met 'n God wat in Christus en deur die Gees in my lewe werk. En wie se lewe ek verder aangee. Mag die Here se woord vandag ook vir jou en vir my troos. Mag ons meer van God se hart verstaan het. Kom ons dank hom. Dankie Here dat U my dieper in die plan ingevat het hier in Romeine 5. Dankie Here dat ek nie deel is van 'n noodlot of 'n sinnelose voorsienigheid nie, maar deel is van die Here se plan. Dankie dat toe ek magteloos was en 'n sondaar en 'n vyand, U vir my aan die kruis gesterf het. Dankie dat ek gered is, dat ek vrygespreek is en regverdig is. En dankie Here dat ek nou kan volhard. Dankie dat my karakter nou kan vorm deur die Gees. En dankie dat ek kan groei in my hoop. Dankie dat ek nou die plan beter verstaan hier uit Romeine 5 uit. In Jesus se naam. Amen.